Dames en here, seuns en dogters, welkom terug by Wiskunde in Woede. Vandag kyk ons 'n bietjie na 'n voorbeeld met veranderlikes. En ek dink julle gaan sommer maklik verstaan wat hier aangaan. Reg. Eerste ding wat ek vir julle wil sê is, kom ons sê daar's 'n game aan. 'n Game tussen die Springbokke en die All Blacks. Dis 'n rugby game. Reg? Nou, sonder om enigstens verder te dink, het meeste van julle al klaar vir my gesê as julle na daai puntebord kyk. Meeste van julle het klaar vir my gesê die Springbokke kort 15 punte om te wen. Julle het dit klaar gedoen. Nou kom ek wys vir julle hoe om dit te skryf, sonder om 'n hele opstel nodig te hê met die behulp van veranderlikes. Reg, so hier's wat, kom ons stap eers deur wat jy klaar gedoen het. Stappie vir stappie in jou verstand. Dit wat jy gedoen het, voordat jy by daai antwoord uitgekom het. Reg. Eerste ding wat jy gedoen het, is jy het gevra, hoeveel punte het die Springbokke nodig om te wen? En jy sê wel, oké, hoeveel punte het die All Blacks op die oomblik? En jy het gesê 19. En toe vra jy, hoeveel punte het die Springbokke op die oomblik? En jy het gesê 5. En toe het jy daai twee gaan aftrek en jy het by 14 uitgekom. Maar toe sê jy, maar wag 'n bietjie, hang aan. Om te wen, kort hulle 1 punt meer. En toe sonder om te dink het jy klaar gegaan en daai punt daar gaan neersit. En toe kom jy by die antwoord van 15 uit. Reg, nou kom ek wys jou, hoe skryf jy wat jy daar gedink het? Met wiskundige notasie en jy gebruik veranderlikes daarvoor. Reg, so, hier gaan ek vir jou 'n ding doen. Ek gaan vir jou sê, die hoeveel punte wat S nodig het, wat die Springbokke nodig het om te wen. Ons gaan dit, kom ons maak dit hoofletter P vir punte. Reg? En hoeveel punte het die All Blacks op die oomblik? Ons maak dit klein letter A. En hoeveel punte het die Springbokke op die oomblik? Ons sê vir dit gaan ons voorstel met 'n klein letter S. En dan kan ons dit nou netjies gaan skryf. Ons gaan nou gaan doen ons dit hier so aan hierdie kant en ons gaan sê, oké, die punte wat die Springbokke nodig het, is gelyk aan die punte wat die All Blacks op die oomblik het, minus die punte wat die Springbokke op die oomblik het, plus 1. Sien julle wat ek gedoen het? Dis al hierdie lang skryf is nou baie maklik om te skryf. En nou kan jy gaan uitwerk. En daarso het jy nou 19 minus 14 plus 1. En dan kry jy, ag, sorry, is 19 minus 5 plus 1. En dan kry jy nou 14 plus 1. En dan kry jy nou 15 vir jou antwoord. Reg. Maar sien julle wat ek daar gedoen het? In plaas daarvan om hierdie lang skrif neer te sit, het ek net gesê ek gaan dit gebruik om daai voor te stel, ek gaan daai gebruik om daai voor te stel, en ek gaan daai gebruik om daai voor te stel, en daar sê. Nou het jy op wiskundige notasie manier hierdie probleem gaan neerskryf. En jy kan dit 'n bietjie verder vat. Jy kan sê, kom ons gaan kyk, wat het hulle nodig? Hoe kan hulle nou daai punte maak? So ek gaan vir jou sê, 'n 3 gaan vir ons, ek gaan 'n 3 voorstel met X. Ek gaan 'n doelskop voorstel met C. Ek gaan 'n Strafskop voorstel met 'n klein lettertjie p en ek gaan 'n skepdoel voorstel met 'n klein lettertjie d. So nou kan jy gaan en jy kan gaan sê, hulle het 3 3 nodig. So wat jy dan eintlik besig is om te sê is hulle het 3 keer x nodig. Want x is gelyk aan 5. En 3 keer 5 is gelyk aan 15. Begin julle insien hoe veranderlikes ons help om verskriklike lang goed op kort manier te skryf. Jy is klaar besig om hierdie te dink. Al wat ek vir jou gedoen het, is ek het vir jou gewys hoe jy veranderlikes kan gebruik om dit te skryf. Ek sê weer 'n keer vir julle, julle probleem is nie dat julle nie wiskunde kan doen nie. Julle probleem is dat julle nie weet hoe om dit te skryf nie. Daai is nog 'n stappie. Reg? Jy is nou 'n stap nader daaraan om wiskunde te kan skryf. Goed, dan gaan ek dit hierso los. Ek sien julle in die volgende episode. Totsiens.